Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Hallo en baie welkom weer hier by ons oordenkingtyd saam vandag, waar ons besig is om te kyk na die 40 dae na Jesus dood. Ons trek vandag nog steeds in Johannes 20 en ons lees vandag vers 23. Wie se sonde is julle ook al vergewe? God vergewe hulle dit. Wie sin julle ook al handhaaf, God handhaaf dit. Nou vandag kan ons sien weer Jesus is besig om met sy disippels te gesels die eerste keer na sy dood. En hierdie gesprek is baie interessant en ons sien Jesus het 'n opdrag aan die disippels in my en jou ook gegee om dieselfde werk wat hy begin het voort te sit. En deel van hierdie werk gaan wees om met mense te werk, om mense te vertel van Jesus, van God, van sy liefde, van sy vrede. En soms gaan het goed gaan. Soms gaan het vir my en jou makkelijk gaan om met mense gesprekke te hê, hulle te vertel van God. En hierom sê die skrif baie mooi, dat as ons hulle ook kan vergewe en as hulle Godse vergifnis blootgestel word, gaan hulle ook vergewe word, want dis wat God wil doen. En dan gaan daar ook tye wees wanneer mense dit ook nie gaan aanvaar nie. Daar gaan tye wees waar dit gaan moeilik gaan en dit gaan nie so eenvoudig wees om die gesprek te hê nie. Ek meen, mense is moeilik. En dit, daar gaan geleenthede wees waar jy dalk gaan voel, dit is rarig nie moontlik nie. Maar nog steeds, maak nie saak hoe moeilik dit is nie, maak nie saak wat mense sê nie, ons moet aanhou met die opdrag. Want as Jesus het aan ons toevertrouwd, moet ons weet, dis belangrik. So vandag, daar waar jy is, dalk voel jy 'n bietjie mismoedig, dalk voel jy, jy kan nie met mense praat nie, jy kan nie gesprekke oopmaak nie. Jy sukkel dalk om mense te vergewe of hulle te vertel van hierdie vergifnis van Jesus, want jy dink dalk hulle is nie goeie mense nie. Dit kan dalk so wees. Maar hou aan met die opdrag. Hou aan om mense bekend en bloot te stel aan God se liefde, God se genade, God se vergifnis. Hier is die ding, God bring verandering. God gee ware vergifnis. God gee ware vrede. My en jou, ons opdrag is om die instrument te wees. Ons opdrag is om mense te help soveel soos wat ons kan. Ja, dit gaan moeilik wees, maar soos ons gister ook gehoor het, die Heilige Gees sal ons die krag gee om ons te help in hierdie tye. Kom ek bid vandag vir ons allemaal saam. Here Jesus, so baie dankie dat ons kan weet dat u vergifnis, u genade is so groot. En Here, dankie weer eens vir die opdrag wat ons het om u werk voort te sit. En ag Here, ek kom bid maar vir elkeen nou, dat hulle aanhou vir mense sal vergewe, bloot sal stel aan hierdie vergifnis, hierdie genade van u, hierdie liefde van u, en dat hulle net meer en nader aan u sal groot. Here, dankie dat ons kan weet, ons is net instrumente, en dis net u wat die werk waarlik doen. En Here, help ons. Ek weet hierdie goed gaan moeilik wees soms, en ek weet soms gaan dit nie moontlik wees nie, maar dan moet ons dit handhaaf, soos wat die skrif nou vandag sê. Here, help ons om dit te handhaaf, help ons om aan te hou, en nie op te gee nie. Here, dankie net vir hierdie, dankie vir hierdie skrif, dankie vir vandag. En ons kom bid vir elkeen wat u so nodig het vandag, Here, dat u hulle sal help. In Jesus naam vir ons dit. Amen en amen. So baie dankie dat jy vandag geluister het, en ek bid dat jy sal voortgaan met hierdie opdrag wat Jesus vir ons gee, maak nie saak wat nie. Tot ons jou weer sien, lekker dag.